Professor de Stadler het gesê dat hul navorsing aandui dat die T-opsie 'n werkbare opsie is. Het hul navorsing in ag geneem dat die praktyk by verskeie ander universiteite in Suid-Afrika gewys het dat Afrikaans drasties agteruit gaan wanneer dit in 'n dubbelmedium opset aangebied word? Die navorsing waarna ek verwys gaan nie so seer oor of die T-opsie in een of ander reële terme een sukses is of nie een sukses is en Afrikaans uitgedruk word of nie. Die navorsing waarna ek verwys het is die houdings navorsing van studente wat onder studente gedoen is en wat aangedui het dat daar 'n hoë tevredenheidsvlak by studente is oor die aanwending daarvan. Maar laat ek tog wel iets sê oor die soos maar sê, punt wat in die vraag verskuild lê. Ek herhaal wat ek in my aanbieding gesê het, ek is een van die mense wat heel voor in die tou sal staan en sê dat hierdie taal, ons taal onder druk kom in 'n konteks waar dit teenoor dan nou 'n taal soos Engels in 'n dubbelmedium opset staan. Maar dit hang af hoe dit bestuur word. Die aanwysers wat ons op die oomblik het, is dat daar binne hierdie dubbelmedium streep T-opsie aanwending by Stellenbosch nog steeds meer Afrikaans as Engels aangebied word. Dit is die eerste punt om te maak. Die tweede punt om te maak is dat ons met 'n veelheid van projekte en strategieë probeer om beste praktyke in hierdie konteks te vestig tot voordeel van ons studente. En ons studente is daaroor uitgesproke. Natuurlik is daar ook probleme. Ek gaan die eerste persoon wees wat dit erken. Ek is die eerste persoon wat sal erken dat daar dosente is wat byvoorbeeld nie altyd dit reg hanteer nie. En ons het dus met 'n progressiewe proses hier te doen waar die houdings en vaardighede van beide studente en dosente met verloop van tyd steeds beter ontwikkel moet word om so 'n meertalige konteks ten dienste van die pluralisme waarna professor Webb verwys het. Om dit te probeer bestendig. Collega's, ek is die eerste ou wat sal erken dat dit nie volmaak is nie en dat ons nog baie harde werk het om te doen. Maar ons kan nie ontken dat daar in hierdie klasse 'n stelselmatige proses aan die gang is wat lei tot verbeterde begrip van hoe dit tot voordeel van die studente kan werk nie. Ek weet ek antwoord nou lank, maar ek gaan tog die gaping gebruik en vir 'n stukkie anekdote gee. My werklikheid is een waarin ek byna elke dag met dekane en bestuure van fakulteite in gesprek is. En gister het ons presies so 'n gesprek gehad met die dekaan van ingenieurswese. Wat lewer die gesprek op? Die gesprek lewer op dat in daardie fakulteit die ideaal van meertaligheid binne 'n gemengde model met parallel medium, dubbelmedium in Afrikaans, dat dit bestendig word in die fakulteit en dat beide dosente en studente met verloop van tyd al hoe meer oortuig word daarvan dat dit tot hulle voordeel strek. Wat jy verder moet onthou, is dat jy dit nie net kan doen nie. Daar moet natuurlik ondersteuningsmeganismes wees. En ek dink is net billik dat ek hierdie, miskien hierdie kans ook aangryp om te sê, maar wat beteken dit? Dit beteken dat in alle fakulteie met verloop van tyd, soos wat die plan uitgerol word, studente almal onderwerp word aan wat verkieslik verpligte modules in taalvaardigheid Afrikaans en Engels na gelang van die toetsing dat dit gedoen word. Die getalle van daai studente wat gehelp word en ons het wonderlike resultate daaroor waaroor ons ook gerapporteer het by die internasionale kongres van November, daardie getalle groei elke jaar stelselmatig soos wat die plan uitrol. Om 'n idee te gee, teen die einde van hierdie jaar sal meer as 3000 studente in die eerste en tweede studiejare reeds in daardie programme geakkommodeer wees en hulle word elke jaar stelselmatig meer. En die ervaring wat ons van die studente het, is dat aanvanklike weerstand baie vinnig verkrummel wanneer hulle agterkom dat daar waarde toegevoeg word tot hulle studieprofiel. Is dit maklik? Natuurlik nie. En maak ons foute? Natuurlik ja. En moet ons nog baie leer voordat ons die program en die projek van ons vervolmaak. Daar is nog baie werk. Maar daar is 'n progressiewe vordering en dit word behoorlik bestuur op verskillende vlakke en dit kan steeds nog beter bestuur word. En ek dink jy het gesien hoe dit uitrol.